I found this definition a testimony. A testimony is a recounting of experience. So this is what I hope for this to be, a recounting of my experience with God from the beginning. I grew up, and as far as I can remember, I always had an awareness of and a belief in God and an appreciation of the value of the Bible. I received a Bible for my birthday in, I think, in 1969. And dis die enigste aand wat ek kan onthou dat my ma die aand na my kamer toe kom, na my bed toe kom en vir my kom sê, lees dit elke dag. En vir my sê, begin deur al die boeke uit jou kop uit te leer in die volgorde wat ek terstond gedoen het. Ja, so al het my ma nooit saam met ons kerk toe gegaan nie, my ma was 'n rebel, het sy tog daar daai wonderlike fondasie gelê vir my. Later het ek geleer dat hulle nie vir my 'n wit bybeltjie kon kry nie, en dat sy daai aand voor my verjaarsdag gesoek het en hom spesiaal oorgetrek het met 'n tafeldoek van haar. So hy was so mooi spierwit en kon hom maklik skoon vee. So I had that value of the word, but it was mostly conviction and being convicted. There was no life and no victory, and I knew something was missing. All the time I knew something was missing. And finally, when toe ons deur daai aanneming en voorstelling ding gegaan het, het ons nou 'n afspraak, 'n persoonlike afspraak met die predikant. Ek nog 'n briefie van 'n vriendin wat sy vir my geskryf het in die klas. Hoekom is jy so hartseer? En ek dis oor ek weet ons gaan nou hierdie vreeslike beloftes af lê. En ek het nie daai oortuiging nie. Maar die aand, 18 middag by die predikant, hy het nie geweet wat om vir my te sê nie. Die hartseer is dat hy nie geweet het nie. Hy het net gesê, het jy 'n besluit geneem? En dit gaan nie oor gevoelens nie. Ek sê, dit voel nie reg nie. Dit gaan nie daaroor nie. Het jy 'n besluit geneem? Maar daar was nie vir my lewe nie. So, toe klaas met skool, het ek oralsters allerhande goed gesoek. Soos my rebelse ma, het ek met die mormone gepraat, en met die Jehovah getuies, en New Age, en gesoek. Maar die Here het my bewaar. Onder andere het ek as 'n programmeerder gedink, ja, dit is soos die New Age, hierdie 12 persoonlikheidstipes uit die sterre, dit maak baie sin. Dis wat 'n mens wil doen as jy 'n program skryf en jy moet alles sorteer en werk, dis presies soos programming werk. Daar is ek opsies en slot allemaal hier onderin. Dit was een van die eerste goed wat God vir my gesê het. Seriously? Wil jy my nou so beperk? Nee, dit is toe nie hoe dit werk nie. Through all of that, God really protected me. Emil was born in 1985. And like we do when you grew up in a Dutch Reformed church, we had him baptized. En daar was net meer conviction daaruit. Want hier het ek nou voor die gemeente en voor God beloftes gemaak dat ek hierdie kind gaan leer en laat leer. Dis al wat die doop vir my was. Ek het beloof, ek gaan hom leer en hom laat leer. En ek kan hom nie leer nie, want ek weet nie. En ek gaan nie soos my ma maak en hom net stuur nie. En hom laat leer nie. Dit twee moet saamgaan. Maar hy is nog klein. So ek het nog tyd. So begin hy skool.
5 jaar later het ek eers vir Michelle ook gedoop en dieselfde belofte gemaak. O, genigtig en so nog meer. Ek moet 'n plan maak. Het Emiel 6 word, toe probeer ook. Ek sal nou 'n bietjie saam kerk toe gaan. NG Kerk waar ons gebly het. Ek weet nie of miskien was ek toe nou al een keer van tevore daar. Nou gaan ons die oggend kerk toe. Hy gaan na die hoofdiens toe, ek en die twee kinders gaan na die kinderkerk toe. Terwyl ons oploop in die paadjie na daar te waar hulle na die kinderkerk gaan hou, hoor ons hier iets nie lekker nie. Emiel sê, daai oom is nie, dit gaan nie reg met hom nie. En ons kom onder in die gangetjie af by die predikante, wat dan die mense wat daar staan sê, daar sit 'n man in die kar, iets is fout daar. Daar storm hulle allemaal weg, daar is nie kinderkerk nie, dis net chaos. Die man sterf die oggend aan 'n hartaanval, wat hy daar in die kar gekry het. En ek sê, ach nee wat, ek het die meel nou in elk geval 'n jaar te vroeg in die skool gesit, ons sal volgende jaar weer probeer. Arrogantie van die mens. Maar toe die meel 7 jaar oud word, af volgende jaar, God stepped in. It was his time. Soos wat hy, soos wat Paulus dit beskryf in Galasiërs 1 vers 15. Toe dit God se tyd was, het God homself in my, within me, he revealed himself. Ek het in daai tyd by Lana Loyner Wiskunde Sentrum gewerk in Centurion. Dit was ook, as ek terugkyk, 'n wonderwerk, hoe die Here alles net so in plek laat val dat ek daar was. Toe Emilie gebore is, het ek ophou werk. Ek het geweet, daar is nie 'n manier hoe ek 'n vrou en 'n ma kan wees en daai programmering, stelselontleding werk kan doen nie. Ek sou dit nie gemaak het nie. So ek het opgehou werk en ek was 'n jaar lank met Emilie by die huis. Toe gebeur 2 goed. Louis kom by die huis en sê, ons kan 'n huis hier in Centurion. Ek dink, wie bly daar? Ek het daar in Pretoria se ander kant groot geword. Die stad is al erg genoeg. Nou moet ek in Centurion gaan bly. Die volgende oomblik bel 'n vrou my en sê, sy het iemand raakgeloop wat my ken en sy maak 'n wiskunde sentrum oop in Centurion. Die 1 Februarie, die dag nadat ons wat ons in die nuwe huis intrek, en sal ek asseblief haar, weet sy te goed, hy onderhoud met my oor die foon en gee vir my die werk. En so hier werk ek by hierdie wiskunde sentrum. Ek werk in die middag, heel oggend lekker by die huis met my kinders. In daai jaar wat Emiel 7 word, is Ronen Venter in my klas. In daai Januarie nooi Ronen ons Corpus Christi toe. Want sy oom Herman Eys het nou 'n pastoor daar geword. Hy het die Laagveld uitgekom, hy was eintlik ook 'n NG predikant en nou het hulle hom 'n bietjie uitgeskop en hy's nou 'n pastoor by Corpus Christi, die saam Dr. Jan Botha. Ek kom by die huis, sê vir Louis, ja, ons is genooi. Hy gaan werk toe en daar sê mense vir hom, ja, hulle gaan soon toe. Die een persoon sê sommer, sy sal die Sondag die kinders vat, vir Michelle vat. En sy is toe nou net 2 jaar oud, totdat ons lekker kan kerk toe gaan. Hy sê so waar, ja, ons kan gaan. En daai oggend het ons al inry by die by Corpus Christi dan Moreletta Park, nee, Moreletta Park, staan hier die groot wit en blou tent daar, en toe so inry, toe sê Emiel, is dit 'n kerk? Lyk vir my baie meer soos 'n sirkus. Maar daai oggend, praat daai man net met my. Ek kon nie glo toe hy die uitnodiging doen aan die einde van die diens, en ander mense staan ook op nie. Ek dacht, hy praat net met my. En daar toe, hulle het ons gebid daarvoor en ons het agter ingegaan en iemand het nog persoonlik verder met mes gepraat en gebid. Wat kan ek nie onthou nie.
maar dat ek weet dat ek 'n goeie ontmoeting met my gehad het. Daai volgende week en so het ek geweet dat ek gekonfronteer word deur God met 'n besluit. Ek moet besluit, gaan ek hom vertrou? Gaan ek hom vertrou met my lewe? Gaan ek hom vertrou? Dit het gegaan, ek kan nie alles onthou nie, maar wat ek weet is dat ek omtrent geëindig het by "And will you trust me with your children?" Al sou hulle onder 'n bus beland, daai silly woorde was het gekom. Ja, ek vertrou, ek kies. Ek het geweet ek moet kies. Ek kies, ek vertrou U met my kinders. Dit was 'n besluite van daai week wat my nog steeds dra. Hulle weet as mes kinders het, nog steeds dra dit my. As hulle nou die pad moet vat van Pretoria af. Ek vertrou U met my kinders. Toe Emiel hier op is in Afrika alleen, ons weet nie wat gaan daar aan nie. Dit gaan nie goed met hom nie. Hy kry erge malaria gehad. Ek vertrou U met my kind. Ek vertrou U met my kind. So ver soos daar's 'n skrif wat sê, "I give people in your place." So ver soos Lord, if he is the one that you need to give in someone else's place. Ek vertrou U. Ek vertrou U met my kinders. Absoluut. Van daai eerste besluit af. Ja, die volgende Sondag is ons nou terug Corpus Christi toe. En toe ons weer inry, toe sê Emiel, lyk nog steeds vir my baie meer soos 'n sirkus. Maar hy het ook daar geleer. Hy het geleer van die klop aan jou hart en later 'n wonderlike getuienis daaroor gegee by die skool. So God stepped in, and in his own time, and he gave us a family. Hy het nooit vir ons 'n gemeente gegee nie. Van daai begin af was dit 'n familie. Die uise en die venters, Ronen se ma en pa, Ronen se oom en sy vrou Herman en Gerda wat ons pastoor paar was, en dan oom Erik en tannie Ria. En tannie Ria het 'n vriendin gehad wat saam na skool gehou het, 'n ou jong nooi vriendin wat toe by haar gebly het, tannie Gerta. Tannie Gerta het my voorgestel aan Everyday with Jesus boekies van Selwyn Hughes wat ek vir jare en jare gelees het. Tannie Gerta het my een keer, want ek het toe tannie Ria se vrouebediening begin bywoon. En ek was 'n bang kind, bang vir alles en angswekkend skaam, het met niemand gepraat nie. Niemand gepraat nie. En tannie Gerta stuur my huis toe met 'n tape. Nog daai kassette. Gaan luister na dit, sê sy. En dis die storie van die arend wat die kleintjies in die nes uitskop. OK. Volgende week, sê sy vir my, volgende week neem jy die kollekte op. So ek moet ietsie praat daarvoor. Dis in 'n kerk waar hulle by mekaar kom, daar in die noorde van Pretoria. Ek moet op die preekstoek, ek moet daar bo staan. Ek moet iets lees, ek moet met die daai hele kerk sit vol vrouens iets praat en bid en die kollekte opneem. OK. En so het sy sit my net gestoot en ek het net geleer en geleer. Ek hoor dat mens moet vir berading gaan. Okay. So ek gaan na oom Erik toe. Maak 'n afspraak, gaan sien vir oom Erik, want ek hoor dis wat mens doen hier. Nou pad loop met die Here. En oom Erik gee vir my daai eerste keer, gee hy vir my skrifte wat my nou nog rig. God is meer as my hart. As jou hart jou veroordeel, God is meer as my hart. En Hebreërs 12. Nou is daar geen teregwysinge wat saak van blydskap nie, maar later lewer dit 'n vreugdevolle vrug vir die wat hulle daardeur laat oefen. En baie regwysings het ek gekry. Een van die
die Here hier in Stolbaan nogals my gegee het was en moet jou net nie slim maak nie. Toe ek iets wou doen en stop om te vra. Moet ek dit doen? Moet jou net nie slim hou nie. En dis iets wat tog dikwels na my toe terugkom. Moet jou net nie slim hou nie. Ander wonderlike ding wat oom Erik my geleer het was confess a sin. Your inability to forgive. As a sin because I should be able to forgive. For I have received the Holy Spirit, a mighty power within me. En dan, wanneer ek dit vergewe, my onvermoë om te vergewe, of my, later het ek besef, dis ook my onvermoë om te ontvang. My onvermoë om lief te hê, my onvermoë to praise in all circumstances. Die krag daarin van confess it as a sin because I should be able to do it because I have received the Holy Spirit and then to receive the Lord's blessing and he's doing it through me the power of but he does it then through me he forgives through me and I had a lot of forgiving to do a lot forgiving myself and ja so was dit dan 'n tyd van leer en waar God 'n wonderlike fondasie in my lewe gelê het regtig waar 'n wonderlike fondasie gelê het and I started seeing differences in myself I really felt that I God gave me the best teachers en ek kon sy voorsiening sien in my lewe, al meer en meer die voorsiening in my lewe. En ook hoor ek maar almal lees boeke. Hulle lees geestelike boeke. Okay, so miskien moet ek ook 'n geestelike boek lees. Maar ek het een. Toe ek 18 jaar oud was, my eerste baas was so oud as my pa. En hy het gemaak of hy my pa is party daar. En so gee hy toe vir my 'n boek wat ek daar in die rak gesit het. Dag, ek het daai boek gaan soek hom. Dis toe Catherine Marshall se Nie uit onsself nie en ek begin daai boek lees. Weereens, daai boek lê so 'n fantastiese fondasie van in geloof. Maar ook sit ek een aand toe Louis by die huis kom my boek en lees en ek sê hoor hier ek lees vir hom 'n stuk. Hy vat net daar en dan my boek. Gaan hy volgende dag werk toe lees my hele boek deur. En dit is die eerste waar hy ook regtig waar dink miskien moet hy sy lewe vir die Here gee. Weet hoe 14 jaar vroeër iemand vir my 'n boek gee. Om daar te sit en wag. Hoe die Here goed voorberei het vir my. Was net vir my verstommend. Ja. Soos ek sê, ek het regtig gevoel dat ek net die beste mense gehad het wat vir my geleer het die hele tyd. Maar daai tyd het ek nog in die middag gewerk by daai wiskundesentrum en toe kom daar 3 jaar wat ek nie werk nie. 3 jaar by die huis. In daai 3 jaar by die huis, hier teen die einde van die 3 jaar, besef ek, kyk ek een aand 'n bietjie Michelle se skoolboek wat gaan daar aan. Sy moes 'n toets skryf en ek sien goeie genigtig. Hulle het heeltemal die spelreël gemis. Dit gaan oor karretjie en alles in haar boek is geskryf met 'n ee. Karriekie, weliekie, ogenigtig, nee. Maar die juffrou se rooi penmerk is daar en haar handtekening is daar. Toe begin ek alles te proofread wat van die skool afkom. Al die boeke, al die toetse, alles. En toe raak hulle baie affies vir my. Toe die skoolhoof my inroep. En vir my sê hy dink ek moet my kind maar in 'n privaat skool sit. En ek dink, dis 'n goeie plan.
En ek begin soek vir 'n skool. En so kom ek by hierdie ACE skool. Iemand verwys my na hierdie skool toe. En ek besef, maar hulle sal my kinders vat. Ek skryf so sommer vir Emil ook. Hy het net 3 jaar oor in die skool, maar hy gaan nou sommer ook. En as ek ook kom. En weer daai voorsiening van die Here dat ek by die wiskunde sentrum gewerk het. Ek het al hierdie graad na 'n jaar by die sentrum het ek die graad 10, 11, 12 klasse begin gee. Ek het by mevrou Peggy Seeliger geleer hoe om wiskunde te gee. Sy is hierdie fantastiese vrou wat boeke en boeke geskryf het oor wiskunde. En daai Bekom graad wat ek gedoen het toe ek by Infoplan gewerk het, omdat almal wat saam met my gewerk het, het Bekom deur Unisa gedoen. Toe doen ek ook maar Bekom deur Unisa. Daai B graad maak dat hulle my kan aanstel as 'n onderwyseres vir FET phase en ek word die supervisor vir die graad 10, 11, 12 by in die ACE skool. Weer hoe die Here my net voorberei. Hy het net gesorg dat die regte goed gebeur. Net in daai tyd voordat ek nou begin soek vir die skool en dit het ek ook 'n skrif gekry waar 'n goeie teregwysing van daai skrif van ja, jy ydele vrou wat nie eers jou voet op die grond sit nie. Ja, ek sit nou al weer 3 jaar lank doen ek net niks. En hier kom dit en ek kry hierdie werk by hierdie skool en my skuif my kinders en dit is net hierdie wonderlike program en dit is net skrif en ek leer die meeste van almal. Ek leer skrif en ons memoriseer skrif en ek leer van die 60 karaktereienskappe van wat hulle van Christus wat 'n basis vorm vir hierdie skool en ek hoor daai goed die hele dag. Appreciative and available and ja, dit was 'n wonderlike tyd vir my. Maar ook, ek moet elke dag devotions doen met my kinders. So ek leer ook om te luister met 'n what can I share? What can I share? Daai vraag wat maak dit mense ingesteldheid van het van ek wil hoor wat die Here vir my sê want ek wil dit deel. Ek moet dit deel. En die wonderlike belofte wat die Here sê van if you pour out that with which you sustain your own life, a light will go up in the darkness. Dit is Jesaja 58 vers 10. As ek reg onthou. Ja. So daar begin 'n wonderlike tyd vir my. Wou nog net een iets vertel het van voor Michelle skool toe is. Kom ek en sy word nou groot daar by Corpus Christi. Kry begin haar verstand kry. En ek en sy ry daar so oor die bultjie Centurion sentrum lê aan die linkerkant, kom ons oor die rivier en daar het Boswell Wilkie hulle sirkus tent opgeslaan. En toe Michelle daai tent sien, toe sê sy: "Jy, hier's ons kerk." Dit is my so wonderlike sirkeltjie wat die Here gemaak het. Ja. So. Bob. Except for the differences that I started seeing in myself, I also started seeing, yeah, like I said, all these things that the Lord prepared beforehand so that I could be ready at the right time. Maar ek het ook gevind dat dat ek baie dinge uit my verlede beginne onthou en hulle in 'n nuwe lig sien. So byvoorbeeld my pa was 'n vredemaker. Bo alles vrede. Want my ma was redelik onvoorspelbaar. So hy hou die finaal 6 kinders. Hy hou die vrede. Maak nie saak wat nie. En ek het gedink, ja, hy vat nooit my kant nie. Ek moet net altyd vir almal sê jammer, jammer, sodat ek saam met my pa die vrede kan bewaar. En een oggend in die praise and worship
is dit of die Here vir my sê sien daai ek doen altyd wat die beste is vir almal spesifieke geleentheid wat ding wat gebeur het wat vir my baie traumaties was en my pa het net stil gebly hy het net niks gedoen en daar gaan dit vir my oop as my pa daai aand gewaag het om 'n woord aan my kant te sê dan was dit nog in daai huis my ma sou dit nie hanteer net soos nag gewees het vir ons almal dat dit dat daai slegte ding vir my 'n beeld kan word van God wat sê ek doen altyd wat die beste is vir almal en hoe graag wil ek hê God moet doen wat die beste is vir my kinders en my kinders se kinders as jy 'n ouma is of oupa jy weet oeg daai liefde wat nou begin vloei jy wil die beste hê nie net tot hier nie tot deur en God sê ek doen altyd wat die beste is vir almal jy kan dit weet en die absolute vrede wat dit vir my bring oor iets baie slegs wat met my gebeur het maar wat 'n wonderlike beeld dit vir my kon skep so I trust you Lord or how much more God daar was 'n ander dingetjie wat hy my gewys het as ek loop eendag by die Voortrekker Monument en Michelle het daar perd gery en daar is 'n gedenkmuur met mense waar mense hulle as kan stoor. Ek vind daar 'n man en 'n vrou so hokkies langs mekaar. Al die twee is my pa se voorname, my ma se voorname. Heeltemal ander van, maar my voorname. My pa se dag en maand verjaarsdag, my ma se dag en maand verjaarsdag. Ek sê, hoe kan dit wees? Here, wat probeer jy vir my sê? En ek weet, onthou jy daai dag, toe jy in graad 1 was, bang en skaam, vra niemand niks. En hulle sê, die wat in 58 gebore is, moet soon toe gaan. En die wat in 59 gebore is, moet soon toe gaan. En ek dink, hoe moet ek weet? Ek weet nie wanneer ek gebore nie. En genadiglik help die juffrou. Maar ek dink, ek gaan volgende jaar ook nie weet nie. Hulle gaan hierdie ding elke jaar doen. En die gedagte wat net kom, ag toe maar, jy's in 59 gebore. Jy's die 9de Februarie gebore. Jy sal dit onthou. En daai dag sê die Here vir my, dis ek. Pietie nog gedink het vir jou daai plan gegee. Pietie nog gedink het gesorg dat jy op die 9de Februarie gebore word. 59. So net daai ding van hy was altyd daar. Altyd daar. Ek kan dit weet. I was directing you. The decisions I made. I provided. I protected you. And the Holy Spirit all the time leading me to a place and a way of life of this now is exactly where I should be. Daai woord van this now was ook het gekom na my toe. Daar was mense toe bly ons nou in Centurion en daar's 'n eiendomsagentskap wat hierdie aaklige ou logoetjie het. Dink ek. Dis so vurk. Hulle bedoel 'n vurk in die pad of 'n vurk of 'n ek weet nie wat nie, maar dit lyk elke keer as ek kom sien, dan lyk dit vir soos die duiwel se vurk. Op so oranje agtergrond. Weet dit lyk vir my aaklige ding. Maar eendag is ons by Centurion. Ek werk nou daar by die skool, gaan finansiëel maar redelik beroerd met ons. En ek het hierdie top gekoop want hy was goedkoop. Maar hy is so oranjerig. Ek het niks van oranje gehou. Kom ek by die roltrap af met hierdie oranje top. En hier kom 'n man al het so uitstalling daaronder en hy kom na my toe. Hy gee my so oranje roos.
Hy sê want dit lyk soos jou top. En dis is Zenith man. Daai eiendomsagent, Zenith met daai vurk, daai lelike vurk. En ek dacht, nee, dit kan nou nie sommer net gebeur nie. Ek gaan huis toe dadelik om by die huis kom soek ek op. Wat beteken dit? Zenith. Dit beteken die plek bokant jou kop. Reg bokant jou kop, die plek bokant jou in die hemele. Mm-hmm. En hier sien, dit is 'n oop plek. Dis soos daai lig wat skyn wanneer mens na op 'n na soos 'n eenman vertoning kyk byvoorbeeld, dan is almal so lig wat so op hierdie persoon skyn en so beweeg waar hy gaan. Daai plek bokant jou kop. My kop is oop, sê die Here vir my. En daai bevestiging. Hier waar ek nou is, is presies waar ek moet wees. Hier waar ons nou is, presies waar ons moet wees. Ja, en so beland ons in Stilbaai. Selfs toe ons in Stilbaai gekom het, na Michelle getroud is, Michelle hulle getroud is, kom, het hulle 2 jaar na hulle getroud is, kom bly hulle by ons. En het eers ingetrek en ek moes plek maak en toe sê sy o, en actually is sy swanger, maak ons nog plek in plek en Ellie word gebore te vroeg. Dit was ook 'n dag van ja, ek vertrou u met my kind, ek vertrou u met my kind. Ellie word gebore en toe nou later, 4 jaar later, Silas word gebore. En 'n jaar na Silas omtrent gebore is, toe kom sê sy, hulle gaan nou trek. Hulle gaan nou bietjie op hulle eie bly, hulle eie kinders groot maak, hulle eie ding doen. Dis goed. Maar hier sit ons nou in hierdie huis. Daai stadium met ons die Stilbaai huis, wat ons vakansiehuis was, wat 'n wonder was hoe ons dit gekoop het. Het ons in die mark gehad, al vir 'n tweede keer in die mark gehad. Nie een enkele aanbod gekry op daai huis nie. Ons sien dan met ons nou hierdie huis in die mark sit. Ons sit ons Eldorein huis in die mark, binne 'n week het ons 'n aanbod. 2 weke ons huis verkoop. Nou, ons het nêrens anders om te gaan nie. Ons moet stil by te kom. Duidelik is dit wat die Here sê. Ons moet Stilbaai toe kom. En ja, hier is ons. Stilbaai, hier waar ons nou is, is exactly where we should be. And now, and to the end. See Philippians 1 vers 6. I am walking the highway of holiness, a trodden path. Isaiah 35 and Psalm 85. I'm walking that highway of holiness because God goes before me. Just as he said, we will see him. And we go and we keep going. En ek gaan vorentoe met sekere gebede altyd in my hart. Laat dit met my wees volgens u woord, Here, maar geen woord van waarheid by my verbygaan sonder dat dit my verander nie. Nee, mag elke woord van waarheid wat ek hoor of lees my verander. Gewoonlik is daar 'n vraag in my hart, Here, wat beteken dit? Wat bedoel u hierso? As ek daai terwyl ek daai pad loop, it sharpens my eye for the road. Soos wat ek geleer het, luister en lewe met hoor. Ek wil u hoor, Here. En ek weet, as ek terugkyk en sien hoe u my verander het, hoe u my geleer het, hoe u my voorberei, dan weet ek, presies dit sal u aanhou doen. Ja, en dan, ach, net 'n woord van bemoediging, daar's 'n skrif, daar's 2 plekke waar dit die woord gebruik word, ease. I will ease your children. En ek het daai woord opgesoek en dit beteken onder andere dat soos wat 'n skip so stadig beweeg,
dit het my laat dink aan daai, dis 'n liedjie uit ons jong tyd van daai wat she moves away from the birth and dit was jou favorite ou wat dit gesing het. Ag, skus, nou kan ek nie sy naam kry nie. Hy was 'n Suid-Afrikaner wat in Amerika gaan bly het en hy kon fluit. Hy het daai liedjie gesing. Roger Whittaker van die boot, die riverboat wat so stadig wegbeweeg en dan out of sight. Daai easing away. Dit is wat dit beteken. And God says I will ease your children. Ek sal hulle stadig maar seker beweeg en daar sal daai dag kom wat jy sal sien. Dit is die oomblik. Dit is die tyd. En vanoggend dink ek, maar dit is wat God met ons doen. Dis wat die Heilige Gees doen. Hy beweeg ons stadig maar seker because we are God's children. And we can rest in that. Amen.